Goeiemôre, baie welkom by ons nuwe reeks oordeenkings. Ek wil graag in die volgende tydjie met jou gesels oor Romeine 9 tot 11. Kom ons lees uit Romeine 9, ek lees net die eerste 3 verse saam. In my verbondenheid met Christus praat ek die waarheid, ek lieg nie, my gewete, wat deur die Heilige Gees gelei word, getuig saam met my dat daar by my groot droefheid en voortdurende hartseer is oor my broers, my eie volksgenote. Ek sou self vervloek wou wees, afgesny van Christus, as dit tot hulle voordeel kon wees. Ons tema, tot hulle voordeel. Ek en jy is so ingestel om altyd eerste te wees, om altyd eerste voordeel te trek, om altyd maar erkenning te kry. En dan, as iemand anders presteer, dan kan ek en jy so maklik afgehaal voel. Ja, ons voel partykeer beter as iemand daarom nie so goed is soos ek nie. Paulus werk helemaal anders. Hy het natuurlijk genoeg rede gehad om ook die jode vir hulle eie munt terug te kry en om dalk miskien te verlustig en die wete dat hulle deur hulle ongeloof deur die Here verwerp word, solank hulle nie bekeer nie. Maar toch doen Paulus dit nie. Paulus se hart is baie stikkend oor die uiteinde van die jode sou hulle volhard in hulle ongeloof en ongehoorsaamheid. Hy sou graag eerder self die pyn van vervloeking en verwerping deurmaak, as hulle maar net hulle kon bekeer en terugkeer tot die Here. Ag, die Jode het soveel tyd en geleenthede gehad, soveel voorregte gehad, hulle was dan deel van God se uitverkore volk. Die Here het dan 'n verbond in Horeb met hulle gesluit. Hulle kon deel in die godsdienst en die eredienst van daardie tyd. Hy was toch mense wat deel was van die ou aartsvaders, Abraham, Isaac en Jacob. Uit hulle is die Christus gebore. En ten spuite van al die voorrechte wat hulle gehad het, het hulle die rug net eenvoudig op God gekeer. Hulle het net eenvoudig verval in ongehoorsaamheid en ongeloof en so die Here verwerp. Is dit nie wonderlik dat Paulus, en so word ek en jy ook geroep, om die pad van Christus te volg? Toe die Jode Christus geskel het, het hy nie teruggeskel, maar alles vir die Here gegee. Hy het nog steeds al was hulle sy vyande vir hulle gebid. Hy het homself vir hulle oorgegee, om aan die kruis te sterwe. Hoe kyk ek en jy na ons medemense, vooral die wat die lewe vir ons moeilik maak? Het dit nie nodig geword dat ek en jy die pad van Christus volg, jy vergewensgesind teenoor so baie op te tree? Het vers natuurlijk baie geduld en baie opoffering. Maar hoe anders kan ons dan nie? Die Here dan vir ons self die luksheid van vergifnis en verlossing gegee. Sal ons harte dan langer koud bly teenoor die mense wat ons vyande is? Kom ons volg die pad van Christus. Kom ons bid saam. Ons Vader wat in die hemel is, ons dankie vir die vergifnis. Lei ons nou so dat ons as kinders van u ook achter u kan aangaan en ook anders sal vergewe. Selfs die wat ons baie keer so seer maak. Die wat u eer ook baie keer aantas. Ons vra dit in die naam van u Seun, Jesus Christus.